gaan doen nie. So dit gaan alles maar meer oor my inspirasie, hoe ek voel, wat ek voel ek wil showcase vir mense. Nog steeds die Weskus element lewendig hou, maar 'n crazy twist op dit sit wat ek nie noodwendig by die restaurant altyd kan doen nie. Ja. Kom ons sê net gou hallo vir almal op in en om Hallo almal. Moederstad, in en om Swartland, in en om Weskus, in en om Suid-Afrika en Chef Boeta se blad. Is dit jou eerste live op Chef Boeta se blad? Chef Boeta se blad het nog nie genoeg likes, dink ek nie. Is ons live op Chef Boeta se blad? Jy moet net 30 dae oud wees. Ah, amazing. So dis is my eerste live op Chef Ja, Boeta se official. blad. Hy was Almal baie vars en luister baie na jong. Boeta se eerste live Amazing. op Chef Boeta se blad. En hy gaan nog baie groei. Nou gaan hy groei. Hy groei Nou klaar veral mooi. nou kan ek meer lives maak. Ek het nie Verstaan actually, jy? want ek wil meer lives maak, maar ek kan nie. Nee, jy kan nou. Nou kan ek. Jy is 30 dae oud. Jy is al meer as 30 dae oud. Meer as 30 dae oud. Ja, jy het net vinnig probeer. Yes. Sê vir my Boeta, wat is jou gunsteling kos? So my vrou het my die ander aand dieselfde vraag gevra. Weet jy, jy gaan my nie glo nie. Ek is baie stout vir 'n McDonald's burger. Jy gaan my nie glo nie. Dit is so, ek hou nie, ek sien vreeslik mal oor pasta nie. Ek is nie, ek is 'n huiskos ou. Ek hou van lekker Homey food. plain homey food. Om eerlik te wees, ek hou nie van chefy food as ek by die huis is nie. Ek hou daarvan om chefy te wees as ek moet, want dit is my loopbaan, maar by die huis hou ek regtig net van Laid back. plain laid back, lekker kookkos. Ek wil nou nie sê heeltemal rys, vleis en aartappels nie, maar Maar iets in daai maar iets in daai rigting. Jy maak apparently die amazingste waterblommetjie. Ja, dis amper tyd. Ons Dis moet ons jou moet nou doen, maar ons iets soos dit. Maar as ek moet stout wees, ek en my meisiekind na skool vinnig in McDonald's werk elke keer. Double quarter pounder. En dis 'n probleem, want Vredenburg is nie baie ver van ons af nie. So jy is tog maklik daar. En daai pink milkshake met die chips, just how it is. Ek en my meisie, ek raak 'n kind as dit beseker goed kom. Ja, moenie vir mamma sê nie. Nee, moenie vir mamma sê nie. Sê gou vir my, ek weet op een van jou episodes het ons 'n hele gesprek gehad. Wie is die een wat van garlic hou? Jy of jou vrou? Ons albei, my vrou hou net nie van die reuk na die tyd nie. Dit is veel, want ek onthou jy het nogal gesê ons moet O net nee, net 'n dit is bietjie. dis hektiek, want dit sweet uit my lyf uit. So ek is Ons almal is altyd ons maar. lessies moer met Ek sê knoffel. jy maak net seker jou man of jou vrou eet net meer knoffel as jy, dan is jy fine. Exactly. Presies dit. Presies dit. En nou die aand het so 'n geval gehad. Dis sê vir, well, at least now you can't chase me out of bed because the smell is Dis mutual. jou probleem. Ja. Sê gou vir my, het jy enige idee wat ons volgende episode gaan wees? Of bly dit nog so staatsgeheim? Daar's geen geheime nie. Ek het 'n idee. Maar ek het nog nie, ek werk met die aha moment. Dit is die moment waar ek sit en drink Ja, maar en dit maak die sê video's ook 'n bietjie aha. ja, en ek sê aha, dit is 'n goeie idee. En as ek nie daai moment kry nie, dan doen ek dit nie, want ek hou nie van om goed te jaag nie. Vir my, ek hou nie van goed wat forceerd is en goed wat pretentious is nie. Pretentious, daar's te veel chefs daar buite wat dit doen. Ek hou van die organic version van ek en ek maak ook nie goed wat ander mense vir my sê om te maak nie. Dit klink arrogant, maar anders is dit nie ek op daai bord nie. So ek moet doen waaraan ek glo en wat vir my werk. So ek weet nog nie, ek het 'n idee wat ek moet rekindle en terugkom, maar ons Jy ek gaan dalk is iets heeltemal anders maak. iets crazy, maar ek is op die regte pad. Ek het 'n idee. Gaan ons weer braai. Ons moet opskep, het ek vir Glenn nou die dag gesê. Die unofficial rule. Die unofficial rule is ek het kind of begin om alles op kole te maak. Dis hoe opskep het so organically eenvoudig begin. Nou kan ek nie wegkom van die kole af nie, want dan gaan alles verander. So, ek figure dit uit. Ons het 'n paar idees. Ek dink aan 'n nagereg op die kole. En dit kan dalk 'n crazy Ek wil net by wees vir daai episode. Dat jy gaan by Julle moet dit na. Maar julle kan dit bank. Ek dink malva pudding, ek dink melktert. Ek moet uitfigure hoe ek dit gaan doen. Ek weet it mense is gonna bak koek happen. op die kole. Jy Al kan, mense jy koek kan. gebak. Nee, daar's Anita het al koek gebak op die Ja, kole. ja, jy kan. As jy 'n Weber het, ek het al 'n kaaskoek binne 'n Weber gebak met die kole aan die kant. Dit werk actually. Maar ons het nou ook vure by opskep. So dit is 'n En bietjie bietjie van Weskus wind ons wat moet bou waai. bakstene en folie en maar as ons innovative bly, Dit hou dit interessant. en die ouens is redelik, ons het 'n klomp idees uitgeruil nou die dag so agter die skerms met die kamera crew en Ek almal. dink ons is 'n lekker span mense, al moet ek dit nou self sê. Ek het vir Glenn hulle gesê, as enige iemand saam met julle werk, wat ek nou al 'n rukkie doen, ek voel so gemaklik. Ek kan regtig waar daai version van myself wees. Ja, dis nie soos voor julle hier kom die kamera Ja, en julle is nie needy nie. So julle is julle is sulke lekker mense om saam mee te werk. Sê gou vir my, Boeta, wat beteken, dit is nou 'n baie reguit vraag, wat beteken in en om Weskus vir Steekombuis? Ek het toe ek, dit kom van die eerste onderhoud af, het ek 'n connection gekry met Tannie Anita. Die moederhen. Die moederhen. En ek dink na met haar engagements en met almal wat begin kom kuier het en even toe ek jou ontmoet het met Glennie en almal, dit het vir my, ek geniet dit om saam met julle te werk in die sin dat in en om vir ons, nommer 1 het ek oor die 1000 followers mee gegroei van ek by in en om is. Dis nou op Seekombuis, nie op Chef Boeta groei. Ja, Chef Boeta is nog 'n babatjie. Op Seekombuis oor die 1000 meer followers gekry. Die uitreik van julle af, al daai goedjies is amazing. So dat ek bedoel, ek wil eintlik niks ad campaigns eers meer run sonder in en om. Ja, alles is organies. Is organic en dit is family wat my values by die so daai hele dinamika van ons twee wat collab saam. Ek love dit. En dit is, julle glo in my kind of thing, you know. So is moeilik om mense te kry wat werk vir jou, soort van om jou te laat groei, wat nie net in hulle eie sak dink nie, maar wat sê, maar kom ons doen dit saam met Chef Boeta af. Kom ons kry plankies dan en nie dan nou, weet, vir my plankies probeer laat maak en ons kan my brand ook goed kry. Ja, ons is besig Dit is daarmee. amazing. So en as jy mens inloop, dis die drukke en die liefde en Die alles familie. maak dit, die hele family ding is vir my amazing en dit is wat ek hoekom as in en om sê kom ons doen dit, dan sê ek gewoonlik ek maar let's go. Ja. Tensy daar 'n lewe en dood situasie is. Ja. Exactly dit. Nee, goed, Boeta, is daar nog iets wat jy wil sê? Iemand wat jy wil hallo sê? Ja, ek sal hallo sê vandag vir my familie, my vroutjie by die huis, wat vandag uitpak. Ons het vandag in ons nuwe plek ingetrek. Hy sê my los jou by die huis om dit alleen te doen. Ja, sy hardloop actually nou winkel errands vandag met my staf en alles. My ma, dat sy altyd in my glo. Jy weet, dit is sy het ook unforgiving liefde. En vir julle by in en om wat altyd so amazing is en maar net vir almal daar buite wat my volg, al my fans wat fanbase wat ek opbou, die locals, almal van Velddrif, oom Rassie in Velddrif wat my foodie uncle is wanneer my kop knoop met idees. Hy is my uncle waar ek inspirasie kry. So my foodie uncle oom Rassie. Ja. So dis maar die mense, Jou mense. my mense. Nee, maar goed, dankie, Boeta. Ons sien uit na die volgende episode. Wanneer is die volgende episode? Wel, ek chat met Glenn hulle, ons gaan binnekort begin skiet. Ons gaan 'n hele paar meer episode skiet. So ons gaan 'n bietjie meer episodes begin uitgooi daar buite. En opneem voordat die Weskus wind ons vang. Voor die Weskus wind ons vang. En my sussie is nou van oorsee af hier, so ek wil hê sy moet ook iewers Iets saam met jou iets saam maak. met my ook doen. So sy, ja, dit sal amazing wees. Sy is net so groot foodie en sy glo ook in everything that I do. En dat So, jy nou die oorseese aspek, ja, want hulle doen tog maar goed anders. Ek het maar So sy moet vir my iets bring van daai kant af uit Monaco of wat ook al uit en vir my sê Iets wat uniek kom is ons daar, ja. kom ons Weskusify dit. Dit gaan Hierso, ja. Ons wil daar wees vir daai episode. Amazing. Asseblief. Ons gaan nie net die manne stuur nie. Ja nee. Nee, goed, dankie, Boeta. Ons gesels weer. Ons luister 'n liedjie dat ek en Boeta kan klaar gesels en dan praat ek weer met julle. Daar sien julle. Julle moet mooi loop. Ons wag net vir ons sal Valtie as sy met een van die kameras switch op haar gesig. Sy staan hier so soos 'n tripod agter die kamera. Ek weet nie of dit is op live nie. Nee, as jy nog maar is, sy is besig om hulle af te sit. Amazing. Sy staan hier soos 'n tripod agter die kamera en maak seker al die fone is perfek. Ja, hier is 'n set van omtrent ses kameras op hierdie klomp. Ja, jou job is Partykeer intens. was joune. Ja, dit was 'n baie mooi interview. Well done, Awesome. Boeta. Ons is mooi mense. Julle is. Dis mooi mense. Ons maak dit maklik. Julle maak dit maklik. My rooi hare. Dankie, Danel. Danel.